7, les 1. Kom ons kyk. Ons begin technologie deur uit te vind, wat is technologie? Wat is technologie? Kom ons kyk. Tablette. Woe, ons allemaal weet van tablette. En TV. Oh yes. Bluetooth. Ek kan oorfone sonder 'n draad en ek kan hier sit en my dingetjie wat speel is deur aan die kant Bluetooth. Selfone. Almal van ons het 'n selfoon. Skype, ons het deesdae kan ons Skype, ons kan gesels met mekaar. Ons kan selfs les gee deur middel van Skype. En jy kan sien waar die ou sit, hy kan hier sit en jy kan in Londen wees, in enige land en jy kan Skype. Wi-Fi, as toch daar net moet net Wi-Fi wees dat ek kan connect met my pelle oor die Wi-Fi of allerhande video's kan kyk. Kinders, dit is deel van ons daaglikse lewe. Kyk maar mooi. Dit is deel van ons daaglikse lewe. Nou, kos en skuiling is basiese menslike behoeftes. En aanvanklik het mense van kos uit die natuur gelewe soos bolle, wortels van plante en vrugte. Maar later het mense begin om vleis en van diere en visse te eet. En het hulle nie net geleef van die bolle en die wortels uit die grond nie, maar het hulle begin vleis eet en begin visse eet. En die mense moes homself beskerm en so maak hulle toe wapens en dit lei tot die ontstaan van wapens. Nou, om sy liggaam te beskerm, het hulle klere gemaak van dierevelle. Nou kyk, waar is ons vandag? Ons dra nie meer dierevelle nie. Ja, baie van die klere wat ons het is party is sinteties. Kyk hoe ver het ons al gevorder. Party is nog egte wol. Kyk waar trek ons al. Né? As ons vat hoe dit was. Nou dit alles bygedra tot die maak van gereedskap en meganismes om sy werk te vergemaklik. Al hierdie goed, want jy wil nou mos nou altyd verbeter. Die dierevelle word wat jy dra vir klere word later aan verbeter. Die kos wat jy eet word later aan verbeter. En om dit te kan doen het jy gereedskap nodig, het jy meganismes nodig, het jy later aan allerhande ander masjiene nodig om dit vir jou te kan doen. En dit het aanleiding gegee tot die ontstaan van tegnologie. Dit was die begin van tegnologie. Nou, kom ons maak en ons gee 'n definisie van tegnologie. Dit klink verskriklik, maar dit is eintlik baie maklik. Dis alles wat ek nou vir jou gesê het en verduidelik het. Kyk 'n bietjie mooi. Tegnologie is die gebruik van kennis en vaardighede, waardes en hulpbronne om aan mense se behoeftes te voldoen. Hoe jy leef, jou skuiling, wat jy eet, jou basiese behoeftes, né, om daaraan te voldoen. Deur die ontwikkeling van praktiese oplossings, wil jy verbeter. Jy soek 'n oplossing, praktiese oplossings vir hierdie probleme. Want jy wil nou aan hierdie menslike behoeftes voldoen. Deur sosiale en omgewingsfaktore in ag te neem, om jou sosiale en jou omgewingsfaktore in ag te neem. Dus kan ons sê tegnologie behels die vind van praktiese oplossings vir die uitdagings waarmee ons te doen kry. Die uitdagings? Ja, hoe gaan ek hierdie kos verbeter? Hoe gaan ek hierdie klere verbeter? Dit is die uitdagings om 'n oplossing te vind daarvoor. Kom ons kyk. Wie gebruik tegnologie? O, oh, 'n tegnologie
Ontwerp mensen producten. Oh, kijk net naar alles wat ons ontwerpt. Hier staan ek voor een TV en ik is bezig om klas te geven voor jullie. Ontwerp. Alles gaan rondom nieuwe producten. En maak dit dan om aan ons behoeftes en begeertes te voldoen. In technologie, pas ons kennis van wetenskap op alledaagse problemen toe. Ons gebruik die kennis wat ons het van die wetenskap en ons pas het toe op ons alledaagse problemen. Ons gebruik allemaal technologie van ambagsmannen, ingenieurs, landmeters, architecten, grafische ontwerpers, wetenskapelikes, allemaal gebruik technologie. Hoekom? Hierdie mense ondersoek probleme en vind oplossings. Hulle ondersoek die probleem, hulle kom af, hulle kry 'n probleem. Nou gaan ondersoek hierdie probleem en hy kry 'n oplossing om daai probleem op te los. Kundiges toets en evalueer die produkte vir goeie en slegte eienskappe. Goed, as hy nou iets gemaak het, dan moet hy nou geëvalueer word. Hy moet getoets word om sy goeie en sy slegte eienskappe te toets. Fabrieke vervaardig dan die produkte sodat ons dit kan koop en kan gebruik. Dit ons noem hierdie proces van ondersoek, oplos, ontwerp, maak, noem ons technologie. Ons ondersoek een probleem, ons los hom op, ons ontwerp iets, ons maak hom, dit is technologie. En in hierdie ontwerpproces, waar ons hierdie ding ondersoek, oplos, ontwerp en maak, in hierdie ontwerpproces, wanneer een oplossing, wanneer ons een oplossing vir een bepaalde probleem soek, is daar een technologie, bestaan daar een speciale ontwerpproces. Daar is een proces en ons gaan nou kyk na die ontwerpproces. Hoekom? Want jy gaan het nodig hê en jy moet nou mooi kyk want jy gaan het gebruik in dit wat ons in hierdie kwartaal gaan doen in technologie. Ons gaan nou kyk na die ontwerpproces en hy staan bekend as OMEC, afkorting, want hy het sekere stappe wat gevolg word en het staan bekend as OMEC. Hoekom OMEC? Ondersoek, ontwerp, maak, evalueer, communiceer. En dit is waar OMEC voor staan. Goed. Kom ons kyk na die ontwerpproces. OMEC. Eerste O, ondersoek. By ondersoek kry jy, jy soek, jy kry en jy gebruik en jy erken inligting. So jy moet nou gaan soek, inligting gaan soek, met ander woorde jy stel ondersoek in. En jy gebruik die inligting en jy erken die inligting wat jy gebruik het. Dan kom jy ontwerp, jy skryf 'n ontwerpopdrag met spesifikasies en beperkinge. Beperkinge is, wat is die probleme? Jy skets die aanvanklike idees, jy teken het, sommer so 'n rofweg tekeningkie maak jy, en dan kies jy die beste ontwerp. Dit is ontwerp. Kies die regte, korrekte materiale. Kinders, hierdie is baie belangrik. Dit is wat ons gaan doen. So jy moet mooi kyk en dit mag gaan leer, né? Die volgende ene is die maakproses. Teken nou ordentlike planne, mooi planne, ontwikkel die volgorde, vervaardiging en bou die model. En dan kom, as jy hom klaar gebou het, evalueer jy hom. Jy kyk na hom en jy sê, waar in hierdie finale produk kan ek verbeter op? Jy evalueer jou ontwerpproces. En dan, heel laaste, communiceer jy hom. Jy stel al die aantekeninge en tekeninge in 'n projekverslag saam en bied 'n oplossing aan. En nou sê jy, voilà, communiceer. Nou verduidelik jy wat jy gaan maak, hoe die ding gaan lyk
en wat hij alles kan doen. En daar is jouw ontwerpproces. Oomek, onderzoek, ontwerp, maak, evalueer, communiceer. Ons hoeft niet altijd nieuwe producten te vinden. Ons voor ons problemen niet. Ons kan dat die bestaande product wat daar is net evalueer. En door om te evalueer kan ons hom verbeter dat, nee. Dit is so. Nou kinders, in die volgende video's gaan ons kyk na elke ene afsonderlik. Wat doen ik als ik die onderzoekfase is? Wat doen ik als ik in die ontwerpfase is? Wat doen ik bij die maak? Wat doen ik bij die evalueer? En wat doen ik alles bij die communiceer? Dit is nou die volgende ding wat ons gaan kijken in detail na. En dit is wat jij moet onthouden en mooi luister, want jij gaat dit nodig hê in hierdie proces van technologie. Graad 7, ek hoop jy het dit geniet, well done.